Goeiemôre. Ek is Shaline van Rosedale. Ek is 'n gemeenskapswerker. Ek is op die wijkskomitee en my belange is vandag dat ons as ouers baie alert moet wees vir ons kinders. Daar's klein kinders wat aan die pad rond speel. En die mense wat die verskriklike honde aanhou soos pitbulle, ek vra vir hulle om hulle plek te beveilig want dit is 'n risiko. Enige iets kan gebeur, dan wil sommige van hulle nie verantwoordelikheid neem nie. Maar ek dink dit is hulle plig en dit is hulle reg om verantwoordelikheid te kan vat, want hulle sien kans vir die honde en as jy gebyt word, dan wil hulle nie hulle samewerking gee nie. Maar asseblief, ek vra vir die gemeenskap dat u definitief sal kyk aan hierdie gevalle. Baie dankie.